Goeienaand en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na nog 'n Psalm en hoe ons die Here kan prys met alles in ons. Ons kyk vandag na Psalm 100 en ons kernvers is Psalm 100 vers 1 tot 2. Juig tot eer van die Here, almal op aarde, dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Maats, dit is so lekker om julle weer hier te hê op nog 'n Sondag met ons reeks uit die Psalms. Sing van God se goedheid. Verlede week het ons geleer dat God ons herder is. Hy sorg vir ons en lei ons met liefde. Maar vandag gaan ons kyk na iets wat Dawid en ander psalmskrywers baie goed geweet het. Om God te prys met alles wat jy is. Nou wil ek vir julle vra, het jy al 'n rugby of netbalwedstryd gekyk waar iemand hulle span geondersteun het? Hulle skree, hulle spring, hulle klap hande, hulle blaas op die vuvuzelas. Hulle is vol blydskap. Wel, die Bybel sê, so moet ons die Here prys. Psalm 100 is 'n kort, vrolike psalm. Dit is soos 'n feeslied. Dawid skryf: Juig tot eer van die Here, almal op aarde, dien die Here met blydskap, kom voor hom met gejubel. Dit is asof Dawid sê: Kom almal, kinders, groot mense, diere, die hele aarde. Laat ons vir God sing. Hy gaan aan en sê, erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons behoort aan hom. Ons is sy volk, die skape van sy weiding. So Dawid sê, onthou, jy is nie sommer net iemand nie. Jy is gemaak deur God. Jy behoort aan hom en hy kyk na jou. Dan sê Dawid, gaan sy poorte binne met dank en sy voorhoewe met lof. Loof hom, prys sy naam. Maats, destyds het mense tempels gehad waar hulle God gaan aanbid het. Hulle het by groot poorte ingestap en Dawid sê, moenie met 'n gesig vol stres of klagtes by God se huis inkom nie. Kom met 'n hart vol dankbaarheid. En dan eindig hy met hierdie mooi woorde. Want die Here is goed, sy troue liefde duur tot in ewigheid, sy getrouheid van geslag tot geslag. Wat kan ons hier uit leer? Ons kan leer dat ons God met blydskap moet prys. Om God te prys beteken nie net sing nie. Dis om dankbaar te wees, te glimlag en te wys dat jy weet hy is goed. Tweedens moet ons onthou wie ons gemaak het. Jy behoort aan God. Hy het jou geskep met 'n doel en hy kyk na jou soos 'n herder na sy skape. Derdens leer ons dat dankbaarheid vreugde bring. Wanneer jy fokus op waarvoor jy dankbaar is, verander dit jou hart. Dankbaarheid maak jou lig en bly. Dis soos sonlig in jou siel. En laastens leer ons dat God se liefde vir altyd hou. Dinge in die wêreld verander, maar God se liefde hou aan vir altyd en altyd. Maats, dink bietjie hieroor na. Wanneer was jy laas regtig dankbaar vir iets kleins? Hoe kan jy die Here prys sonder om te sing? Dalk deur om ander te help. Hoekom dink jy, sê Dawid, dat alle mense op aarde God moet loof? Daar sy maats, Psalm 100 herinner ons dat lofprysing nie net vir groot mense of vir mense met mooi stemme is nie. Dit is vir almal, vir jou, vir my, vir elkeen wat asemhaal. Daarom, hierdie week, as jy wakker word, sê sommer hardop, dankie Here vir hierdie dag. En as jy buite speel, sing sommer, die Here is goed en sy liefde hou vir altyd. Want weet jy wat? Wanneer ons God prys, verander iets in ons harte. Ons word ligter, gelukkiger en vol liefde. Tot volgende keer. Totsiens!